'N Tuin laat my aan 'n klaskamer dink. Elke plant het sy unieke persoonlikheid, elke plant het sy eie naam, soos elke kind in die klas sy unieke persoonlikheid het en sy eie naam het. So, wanneer die onderwyser in die klas inkom, soos jy ook in jou tuin instap, dan pause jy vir 'n oomblik en jy neem waar wat in jou tuin aangaan. So gebeur dit ook met 'n onderwyser wat haar klas betree en elke kind probeer opsom en kyk wat die gemoed vir die dag is. En wanneer sy 'n glimlag of twee terugkry, dan glimlag sy terug met die tevrede gedagte dat alles oukei gaan wees vir die dag, hopelik. Ja, maar soos ek sê, elke plant het sy eie naam. Jy ken jou plant by sy naam en so ken jy ook jou leerders by die naam. En jy behandel elke plant volgens sy behoefte en so behandel ons ook elke kind in 'n klas volgens sy behoefte. So, elke kind het natuurlik liefde en aandag nodig, so ook 'n plant, elke plant in die tuin. En wanneer hulle daardie liefde en aandag ontvang, is hulle die gelukkigste leerders in die klas. En glo my, jy gaan goeie resultate van gelukkige leerders ontvang. So, dit is wat ek gedink het. 'n Tuin laat my aan 'n klaskamer vol leerders dink. En onthou, almal is nie dieselfde nie. Elke een het sy uitdaging, soos elke plant ook. 'n probleem het om te groei en om aan te pas by sy omstandighede, die grond waarin hy is, en dan vertraag dit omtrent die groei van die plant, maar so het elke leerder ook daardie uitdaging. En elke een het sy eie agtergrond waar hy vandaan kom. Elke plant het ook sy eie saad waar hy vandaan kom. Sommige saad groei goed en ander groei nie eers nie. Ander saad kom nie eers op nie. En so het elke leerder in 'n klas ook daardie tipe uitdaging. Maar vriend, dit is wat ek nou net aan gedink het, aan 'n klaskamer en aan 'n tuin. Ek het net so 'n vergelykingkie gemaak. Ja, maar dit is interessant om dit so op te som. Die kinders se performance en hulle geaardhede in die klas en ook die plante in die tuin. Laat dit goed gaan. Ons gesels weer tot 'n volgende keer. Bye bye. Ek is Maggie uit 'n winderige Port Elizabeth. Bye bye.